Jy's nou ingeskakel by die aandgodsdiensreeks van Uit die Woord Digitaal. In hierdie pragtige aand is dit my voorreg om saam met jou stil te word aan die voete van Jesus. Ons het die afgelope 2 weke stil gestaan by hierdie tema: Vind rus by Jesus. En vanaand sluit ons af met hierdie reeks. Ons skriflesing kom vanaand uit die woord van die Here uit Johannes hoofstuk 6 vers 35. En Jesus sê vir hulle: Ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom, sal nooit honger kry nie. En wie in my glo, sal nooit dors kry nie. Ons leef in 'n wêreld waar mense moeg is. Moeg vir spanning, moeg van bekommernis, moeg van skuld, moeg van sonde, moeg van die lewe se druk. Baie mense probeer rus vind in geld, vermaak, mense of sukses. Maar niks bring ware vrede vir die hart nie. Waarom nie? Omdat die mens se hart uiteindelik net rus kan vind in Jesus Christus. In Johannes 6 wys Jesus dat hy alleen die ware brood van die lewe is. Sonder hom bly die siel leeg en honger. Maar wie na hom toe kom, ontvang ware rus. Ons gaan vanaand stil staan by 3 hoofpunte vanuit hierdie teks. Ons eerste punt is die volgende: Jesus verstaan jou diepste nood. Die skare in Johannes 6 het agter Jesus aangeloop omdat hulle brood wou hê. Hulle het gedink hulle grootste behoefte is fisiese versadiging. Maar Jesus wys vir hulle: julle grootste nood is nie aardse brood nie. Julle grootste nood is geestelike lewe. En vandag verstaan Jesus ook ons diepste nood. Mense sien dalk net jou glimlag, maar Jesus sien jou hart. Hy sien jou bekommernisse, jou skuld, jou teleurstelling, jou moegheid, jou stryd teen sonde. En tog wys hy jou nie weg nie. Jesus het aarde toe gekom juis vir gebroke mense. Hy het nie gekom vir mense wat dink hulle het hom nie nodig nie. Hy het gekom om sondaars te red. Daarom kan jy na hom toe kom presies soos jy is. Die wêreld sê, maak jouself eers reg. Maar Jesus sê, kom na my toe. Dit bring rus vir die hart. Ons tweede punt vanaand: Jesus alleen kan die leegheid van die hart vul. Jesus sê in ons teks: Ek is die brood van die lewe. Met ander woorde, sonder my sal jou siel altyd leeg bly. Baie mense probeer hulle harte vul met tydelike dinge. Geld, verhoudings, sukses, plesier, wêreldse afleiding. Maar niks hou lank nie. Die bekende kerkvader Augustinus het gesê: Ons harte is rusteloos totdat dit rus vind in U. En dit, broeder en suster, is absoluut die waarheid. Sonder Christus bly daar altyd 'n leegheid in die mens. Maar wanneer iemand werklik na Jesus kom, wanneer hy in Christus glo, dan ontvang hy iets wat die wêreld nooit kan gee nie. Vergifnis van sonde, vrede met God, hoop in swaar kry, sekerheid van die ewige lewe. Jesus gee nie net tydelike verligting nie. Hy gee ewige lewe. Daarom moet ons nie net van Jesus weet nie. Ons moet na hom toe kom in geloof. Ware rus word nie gevind in omstandighede nie. Ware rus word gevind in 'n persoon. Sy naam is Jesus Christus. Ons derde punt vanaand. Jesus bly getrou aan almal wat op hom vertrou. Een van die mooiste waarhede in Johannes 6 is dat Jesus niemand wegwys wat na hom toe kom nie. Hy is 'n getroue verlosser. Mense stel ons teleur. Die wêreld verander. Omstandighede wissel. Maar Jesus Christus, die Seun van God, bly dieselfde tot in ewigheid. Wanneer storms oor jou lewe kom, wanneer trane begin vloei, wanneer die lewe swaar raak, dan hou Christus steeds sy kinders vas. Hy het sy lewe aan die kruis gegee om sondaars te red. Hy het uit die dood opgestaan en hy leef tot in ewigheid. En daarom is ons rus nie gebou op gevoelens nie, maar op die vaste fondament en op die ewige werk van Jesus Christus. Selfs wanneer jy swak voel, bly Jesus sterk. Wanneer jou geloof klein is, bly sy genade groot. En dit, geliefdes, bring ware troos. Waar probeer jy vandag rus vind? Die wêreld beloof baie, maar gee min. Jesus beloof ewige lewe en hy hou sy woord. Daarom roep hy jou vandag: Kom na my toe. Vertrou my. Leef vir my, want alleen by my vind die hart ware rus. Kom ons bid saam. Ons troue God en Hemelse Vader, en hierdie aand buig ons in diepe nederigheid voor U neer. Ons aanbid U as ons God, ons Koning en ons Here. Dankie dat U Jesus Christus na hierdie wêreld toe gestuur het om ware rus vir mense te bring. Ons kom vanaand na U toe en ons kom buig voor U goddelike majesteit. Laat Jesus Christus 'n werklikheid in ons lewens word. Laat hy die ware rus in ons lewe kom vestig. En wil U ons vashou, Here, dat ons sy rus sal beleef en sal ervaar deur die kragtige werk van U Heilige Gees. Seën vir ons hierdie nagrus. Beskerm, behoed en bewaar vir ons en vul ons harte met U vrede nou en elke dag. In Jesus Christus se naam bid ons dit. Amen.